Kom ons sluit ons oë. Ons Hemelse Vader, dit is vir ons 'n groot voorreg om vanoggend weer hier in U huis te kan wees. Here, om te kan kom stil word, om te kan kom sit aan die voete. Here, ons vier vandag reg oor die wêreld ook Epifanie. Ons kom vier fees omdat U vir ons die lig is. Omdat U vir ons kom die wêreld verander het. Dat U ons kom red het. En daarom, Here, kan ons U net loof en prys en uit dankbaarheid vir U net sê dankie. Dankie vir elke gedeelte wat ons kry om te kan deel hê aan hierdie redding. Here, mag U ook die pad saam met ons stap. Mag U hier teenwoordig wees vanoggend, wanneer ons uit die woord uit lees, wanneer ons selfs ook daardie woord in ons harte moet neem en in 'n wêreld moet gaan uitleef. Mag U ons gebruik, Here. Ons is die kinders, ons is die dienaars. Amen. Ek wil graag vanoggend vir ons voortgaan om vir ons te lees uit Markus hoofstuk 1 uit, vanaf vers 4 tot en met vers 11. U is welkom om U Bybel ook daar oop te maak, as U hom saamgebring het. So het Johannes die doper in die woestyn opgetree. Hy het verkondig, bekeer julle en laat julle doop en God sal julle sondes vergewe. Die hele landstreek van Judea en al die inwoners van Jerusalem het na hom toe gestroom. Hy het hulle sondes bely en is deur hom in die Jordaanrivier gedoop. Johannes het klere van kameelhaar gedra met 'n leerband om sy heupe en hy het van sprinkane en veldheuning gelewe. Hy het gepreek en gesê, die een wat na my kom, is my meerdere. Ek is nie eers werd om te buig en sy skoene los te maak nie. Ek het julle wel met water gedoop, maar hy sal julle met die Heilige Gees doop. Jesus het in daardie selfde tyd van Nasaret in Galilea afgekom en hy is deur Johannes in die Jordaan gedoop. Net toe hy uit die water kom, het hy die hemel sien oopskeer en die Gees soos 'n duif na hom toe sien neerdal. Daar was ook 'n stem uit die hemel, jy is my geliefde seun, oor jou verheug ek my. Ons lees vanoggend tot sover. Geliefdes, Markus as skrywer maak dit eintlik baie duidelik, sommer in die begin van sy brief, dat Jesus se koms nie net toevallig was nie, maar dat dit eintlik haarfyn beplan was. Ja, dit was so fyn beplan, dat God voorbereiding gedoen het, vooraf, voordat Jesus wel op aarde was. Johannes die doper, wat bekend staan as die boodskapper, was ook deel van hierdie voorbereiding gewees. Ja, ons lees reeds hoe in hierdie gedeelte, waar Johannes self ook in die woestyn was, en waar hy daar gewerk het. Maar dalk is dit nodig dat ons moet verstaan hoekom die Markus skrywer juis uitbeeld dat Johannes in die woestyn was. Johannes het juis in die woestyn geleef en ons dink vandag anders oor 'n woestyn as die mense destyds. Destyds het mense 'n woestyn as eintlik 'n onherbergsame en 'n verlate plek gesien. Terselfdertyd het hulle ook die woestyn verstaan as 'n plek wat God mense toe na gestuur het, waar 'n plek was wat mense voorberei is en toegerus is vir die werk wat hulle moet doen. Daarom is dit eintlik gerusstellend hierdie gedagte om te weet dat God het vir Johannes soontoe gestuur om daar te gaan werk, om daar dan ook as te ware deel te kon wees van hierdie groter plan wat gaan plaasvind. Geliefdes, maar wie was Johannes die doper? Ons lees baie van hom, maar tog is dit ook nodig dat ons vanoggend net so vinnig weer ons geheue verfris, om net weer 'n slag te hoor. Wat was die kenmerke van Johannes? Wat het hy gedoen? Wat was sy groot doel? Johannes word gesien as die persoon wat juis eintlik die brug was tussen die ou verbond en die nuwe verbond. Die ou verbond wat God met Abraham gesluit het om te sê, ek sal vir jou 'n God wees,
En jy, Abraham, en jou nageslag sal vir my 'n volk wees. Maar nou kom Johannes en hy's deel van hierdie nuwe verbond, die doop wat Jesus ook dan later met die Heilige Gees doop, wat 'n verandering bring in die verbond wat God heel eerste gesluit het. Johannes se geboorte was ook baie besonders geweest, omdat dit baie merkwaardig ooreenstem met die van Jesus. Ja, Johannes was die enigste seun van Sagaria en van Elisabeth gewees. Hy het ook in die woestyn gebly, soos wat ons gelees het, in afsondering, eintlik maar eensaam. Maar hy het ook as 'n boeteprediker daar binne in die woestyn opgetree. Johannes het juis 'n taak gekry, en hierdie taak was juis om die volk van die Here weer tot bekering op te roep. Saam met sy prediking het Johannes se preke altyd gegaan om te sê dat daar nog een belangrike persoon gaan kom. Johannes het gesê hy is nie die belangrike een nie. Die een wat gaan kom, gaan alles verander. Hy gaan selfs met die Heilige Gees doop. En dan soos wat ons vanoggend gelees het, sien ons raak dat Johannes die doper dan selfs ook vir Jesus gedoop het. En nadat Jesus gedoop het, het hy gesê, hy is die een waarvan hy die heeltyd gepreek het. En dan sterf Johannes ook, en ons weet dat hy eintlik as 'n martelaar gesterf het, so in die begin van Jesus se bediening. Dit is grootendeels maar eintlik groot kenmerke wat ons van Johannes weet. Maar Johannes was eintlik, soos wat ons na hierdie kenmerke kyk, 'n eenvoudige man gewees, omdat sy leefstyl so eenvoudig was. Ons het gelees, sy kleredrag, wat maar eintlik uit kameelhare bestaan het, en 'n leerbeld gedra. Ons het gelees hoe hy maar eintlik heuning en sprinkane geëet het vir 'n lewe. Nou so eenvoudig het hy geleef. Maar Markus as evangelieskrywer kom juis en skryf vir ons neer, nie vir net om te sê wat presies Johannes gedra het nie. Sy kleredrag was ook nie verniet soos die van die profeet Elia nie. Hy was eintlik gesien as die tweede Elia, tweede profeet wat sou kom. Ja, die Jode het eintlik verwag met die koms van die groot veranderinge wat gaan plaasvind van die Messias, sal dit juis gebeur deur iemand soortgelyk aan die profeet Elia. Daarom was dit maar net weer 'n keer gerusstellend om te weet, dis die voorbereiding wat plaasvind wat die verskil sal maak. Maar Markus kom en dan beeld hy baie sterk uit in hierdie evangelie, dat Johannes se boodskap uit 2 dele bestaan het. Soos wat ek net nou vinnig genoem het, Johannes se boodskap het eerstens bestaan om altyd mense ernstig op te roep tot bekering, om vir mense te sê dat hulle tot Jesus Christus moet bekeer. Bekering gaan hier nie eintlik oor daardie spytweesgevoel wat 'n mens binne jou het, oor dit wat jou sonde is, dit wat jou verlede was, of dit wat jy in die lewe gedoen het nie. Nee, hierdie bekering van Johannes het 'n ander betekenis gehad, het iets anders te bedoel vir die mense. Hierdie bekering was juis gewees dat mense hierdie verhouding wat hulle met God het, sal verstaan. Dat hulle as nuwe mense sal lewe, 'n lewe wat toegewy is aan die Here. Ja, volgens Markus, soos wat ons gelees het talle mense van Judea en Jerusalem na Johannes toe gestroom om ietsie te verklaar. Om te kom verklaar dat hulle 'n nuwe lewenstyl aangeneem het. 'n Lewenstyl wat hulle aan God wy, wat hulle nie meer fokus op dit wat hulle verkeerd gedoen het nie, maar aan God. En eintlik as teken en 'n bevestiging van hierdie nuwe lewenstyl, het Johannes dan gekom en hy het hierdie mense in die Jordaanrivier gedoop. 'n Bevestiging van dit wat plaasvind, dit wat hulle glo. As ons bietjie terugblaai in die Ou Testament in, dan lees ons ook dat hierdie gebeurtenis 'n voorspelling was. In Jeremia 31 vers 34 staan daar: 'n man sal nie meer sy buurman of sy broer voorhou, jy moet die Here dien nie, want almal sal my dien. Klein en groot, sê die Here, ek sal hulle oortredings vergewe en nie meer aan hulle sondes dink nie.'
'n bevestiging om te weet dat hierdie verandering, hierdie bekering, nie gaan oor jou sondes nie, maar liewer oor die verhouding wat jy met die Here het. Tweedens kom Markus en dan sê hy, Johannes het altyd ook gepreek oor die tweede gedagte, en dit is dat die belangrikste persoon nog op pad is, en dat hierdie persoon groot verskil gaan maak. Ja, hierdie persoon sal dan dus met die Heilige Gees doop. Johannes wil eintlik hierby probeer sê, dat hy nie die een is wat belangrik is nie. Hy is nie die een wat die wêreld kom omdraai nie. Nee, daardie persoon is nog op pad. Daardie persoon sal nog hierdie wêreld verander, maar hy maak die voorbereiding. Eintlik om sê Johannes, hy is nie eers werd om te buk om sy sandale los te maak nie. So belangrik is daardie persoon, Jesus Christus, wat gaan kom. Maar liewe gemeente, soos in die begin van die erediens wat ek ook gesê het, vier ons vandag Epifanie. Ons vier fees wat beteken Epifanie. 'n betekenis om te sê dis 'n openbaring, dis 'n verskyning wat plaasvind, want Jesus het aan ons kom verskyn. Jesus het hierdie donker wêreld vir ons kom lig maak. Jesus het vir ons kom redding bring, want hy het alles vir ons kom verander. Ja, Jesus was juist daardie een persoon wat alle mense se lewens kom verander het. Wat kom maak het dat ons nie meer gerig is op dit wat ons doen, ons sondes nie, maar dat ons liewer gefokus is op dit wat ons het met die Here, 'n verhouding, 'n lewe. Ja, daardie besonderse boodskap wat ons dus vandag met hierdie gedeelte van dat Jesus die lig is vier, het ons vanoggend ook die boodskap gelees, te lees hoe Jesus die lig in die wêreld kom word het. Jesus het hom ook deur Johannes laat doop. Baie mense wonder, en ek dink spesifiek eintlik baie teoloë kom na vore, en dan wonder hulle, maar waarom het Jesus hom juist laat doop deur Johannes? Jesus het mos nie sondes gehad nie, so waarom sou Jesus hom laat doop het? Na alle waarskynlikheid kan ons eintlik vir mekaar sê, Jesus het hom waarskynlik laat doop oor een gedagte, en dit is dat hy mens was, soos mens. Omdat hy homself vereenselwig het met dit wat op daardie stadium in die omgewing plaasgevind het. Dat hy soos die talle ander mense wat deur Johannes gedoop is, dit eintlik goedgekeur het met die proses wat plaasgevind het. Ja, hy was deel van hierdie groot bekeringsproses wat onder die Jode plaasgevind het. Maar geliefdes, van daar af het Jesus mense gedoop. Ons lees baie duidelik dat dat Jesus van daar af mense met die Heilige Gees doop. Dit is die duidelike verskil. Johannes het anders as Jesus gedoop. Want Johannes het mense gedoop om te bekeer tot Christus. Jesus kom en dan doop hy mense met die Heilige Gees. Jesus kom en doop hulle juis om hierdie verwagting te kom uitleef. Daar was 'n Joodse verwagting gewees dat wanneer hierdie laaste dae sou aanbreek, sou God aan alle mense sy Heilige Gees gee. Nou kom Jesus Christus en hy doop mense en hy gee vir mense die Heilige Gees. Weer 'n teken van hierdie voorbereiding wat plaasvind. Deel van God se groot plan wat werklik word in ons tyd. Markus wil eintlik met een groot waarheid kom uitbeel dit wat hy glo, dit wat hy beleef, om te sê dat Jesus is juist die een wat die koms was, wat die grootste verandering in ons geskiedenis gebring het. Jesus is werklik daardie lig. Maar Jesus se doop gaan ook nie net oor daardie fisiese doop van die dag nie. Dit gaan oor baie meer. Vir Markus is die heel belangrikste gedagte oor Jesus se doop die feit dat God self kom sê dat Jesus sy seun is. Ons lees dan in vers 11 waar God noem Jesus sy geliefde seun. 'n bevestiging van dit wat Jesus kom uitbeeld. Ja, as ons terugkyk, dan besef ons die woorde van Psalm 2 vers 7, maar terselfdertyd Jesaja 42 vers 1 kom bevestig dat Jesus nie net God se seun is nie,
maar terselfdertyd dat hy sy leidende diensknegt sal wees. En daarom, liewe gemeente, daarom dink ek, die woorde en die feit dat Jesus hom laat doop het deur Johannes, gaan juist daaroor, dat Jesus sy mens wees, wat hy op aarde was, tussen mense kom wys het. Jesus was mens, soos wat ek en jy mens was. Ja, ons wat maar sukkelend is, ons wat soms vrese het, ons wat maar soms ook in dwaasheid lewe, ons wat selfs mislukkings het, ons wat maar net mens is. Maar die pragtige en die mees opwindendste gedeelte is dat Jesus nie gesondig het nie, want Jesus was vir ons 'n voorbeeld hoe ons as mense moet lewe. Jesus het juist vir ons daardie verandering kom bring, want hy het nie gesondig nie. Hy het vir ons kom wys hoe lief ons vir hom kan wees. Hy het vir ons kom wys hoe lief ons in die wêreld kan wees, en hoe ons vir 'n wêreld kan leef om te wys wat liefde is. Daarom, wanneer dit kom by Jesus se doop, dan kan ons sê die doop herinner ons van Jesus aan twee dinge vandag. Twee dinge wat eintlik 'n totaal en al 'n groot verandering in ons lewens bring. 'n Gedagte wat ons sê, wie is ons? En 'n tweede gedagte wanneer dit kom by die doop, is wat doen ons? Dadelik sal u as gemeentelid of 'n kind van die Here dadelik wonder, maar waarom skuif ons die gedagte en die fokus van die doop na onsself toe? As volgelinge van Christus is dit eintlik wat ons doen. As volgelinge van Christus, vir ons eintlik nie meer vandag wie is Jesus nie, maar vir ons ook wie is ons en wat doen ons? Want as volgelinge van Christus dra ons Jesus se beeld. As te ware kan ons eintlik vir mekaar sê, ons naap Jesus hier op aarde, eintlik kom na te boots om so dit wat hy vir ons kom leer het, ook uit te beeld. En daarom reflekteer ons na onsself om te kyk, wie is ons? Doen ons dit wat Christus gedoen het, of doen ons dit nie? So in die begin van die jaar is daar baie opwinding. In die begin van die jaar is dit ook eintlik 'n lekker tyd om te reflekteer oor jouself en selfs ook oor die gemeente, oor jou geloof. Ja, in gesprekke hoor mens redelik klomp verskillende dinge wat mense sê, hierdie jaar gaan so en so wees. Party mense sê, hierdie jaar gaan ek die jaar gebruik om die wêreld plat te reis. Ander mense sal weer sê, nee, ek gaan probeer om bietjie gesonder te leef. Ander sal sê, ek wil net rustiger wees, nie meer gejaagd nie. En dan is daar ook mense wat sal sê, ek gaan die lewe leef, ek gaan die lewe net geniet. En dan kan ek nie anders nie, maar as om weer daar dieselfde vraag te vra, om weer 'n keer terug te kyk, en te vra, maar wie is ons? Wie is ek? Wie is jy? Ons kan eintlik die doop as 'n bevestiging gebruik in hierdie antwoord, wanneer ons onsself antwoord. 'n Doop wat lank terug dalk gebeur het. Waarskynlik toe ons klein was, toe ons gedoop is, kan ons niks veel van daardie dag onthou nie. Maar een ding wat ons wel moet onthou, wat ons moet aan vashou, is die gedagte dat Jesus reeds die dag toe jy gedoop is, al sy genade en vrede oor jou uitgespreek het. Jesus het reeds toe al 'n pad saam met jou begin stap, en jy nog nooit gelos nie. Ja, Jesus het jou reeds toe aanvaar, vir wie jy is. Hy het jou toe reeds al lief gehad. En daarom, liewe familie en vriende, kom ons hier vandag by mekaar en dan besef ons, hoe ouer ons word, het Jesus nie minder lief geword vir ons nie, nee. Inteendeel, hoe ouer ons geword het, het God al hoe liewer vir ons geword. Al was daar tye wat ons nie gehoorsaam was nie. Al was daar tye wat ons van hom af weg beweeg het. Al was daar tye wat ons naby aan hom was. God het liewer en liewer vir jou geraak. Want God het ook 'n belofte aan jou gemaak, die dag toe jy gedoop is. Die dag toe ons elkeen deel geword het van 'n geloofsgemeenskap. En daarom kan ons weet, ons behoort aan God, en ons kan ons geloof gebruik om daardie geheim aan ander te gaan vertel.
Ek wil graag vandag afsluit met 'n pragtige leesstuk wat ek eens gelees het, wat vir ons ek wil eintlik sê plat Afrikaans kom vertel van hoe God oor jou voel wie sy kind is. God wat jou sien, wat na jou kyk. En mag hierdie gedeelte ook vir jou 'n besonderse gedeelte wees. Toe ek op jou besluit het, was daar soveel vrede, kalmte en liefde in my hart. Ek het geweet hoe jy gaan lyk, hoe jou stem gaan klink en hoe jou glimlag ander mense se harte gaan verander. Selfs toe jy nog net 'n gedagte was. Ek het jou begin vorm in jou ma se skoot, jou vingerafdrukke lyntjie vir lyntjie getrek en geweet hierdie patroontjie op jou vingertjies sal nooit weer herhaal word nie. Jy is nie 'n fout nie, want ek maak nie foute nie. Ek maak net mense na my beeld. Toe die tyd reg was, het ek jou volmaakte lyf in jou moeder se arms neergelê. Ek het in jou oogies gekyk, gestaar en geweet, ek het 'n besonderse mensie gemaak. Nooit en nog nooit het ek daarna my oë van jou af afgehaal nie. Ek het jou gesien opgroei. In die dag bewonder ek jou, en in die aande sit ek langs jou bed en bekyk hoe jy aan die slaap raak. Soms het daar trane oor jou wange gerol oor gebroke verhoudings, verkeerde besluite, en soms sommer net omdat jy soos 'n mislukking gevoel het. Daar was dae wat jy seer gekry het, dae wat mense jou nie verstaan het nie, dae wat jy moedeloos was, dae wat pyn jou wou vernietig het. Ek het saam met jou gehuil, my hande gehou en jou kosbare trane opgevang. Ek ken seer, ek ken pyn. Daar was selfs 'n tyd wat mense my nie verstaan het nie, my verneder het, my verwerp het en aan 'n kruis vasgespijker het. Daarom weet ek hoe jy voel. Daar was dae wat jy die mekaar gevoel het en gewonder het wat, waar en hoekom. Ek wil net vandag vir jou sê, nie een van die foute wat jy gemaak het my onkant gevang nie. Ek was nie verbaas nie. Ek weet alles. Ek verstaan alles. Ek sien alles. Ek kyk na jou oë, ek kyk na jou met oë wat nie oordeel nie. Ek kyk na jou met oë van liefde en ek luister na jou met 'n hart, omdat ek 'n God is wat uit liefde bestaan. Soms het mense al 'n verkeerde prentjie oor my vir jou geskilder. Ek wil jou nie straf nie. Ek wil nie ver van jou af wees nie. Ek ken jou beter as enige iemand anders. Ek weet wie jy is. Ek het jou gemaak en ek sê weer eens, ek maak nie foute nie. Die foute wat jy gemaak het, bepaal nie wie jy is nie. Wie jy gemaak het, bepaal wie jy is. Die prys waarvoor iets gekoop word, bepaal die waarde van 'n item. En die enigste prys waarmee ek jou kon koop, was met my lewe. Kom kyk vir 'n slag na jouself deur my oë. Ek ken jou potensiaal. Ek weet waartoe jy in staat is. Ek ken die wenner binne in jou. Ek ken jou mooi hart. Ek ken jou sagte persoonlikheid. Ek sien 'n pragtige mens wanneer ek na jou kyk. Dalk was daar dae wat jy gesê het, jy glo nie in my nie, maar ek sê vandag vir jou, ek glo in jou. Ek wil jou seer wegvat, jou glimlag weer terugsit op jou gesig. Ek wil jou weer laat glo jy kan. Ek wil jou optel en styf teen my bors vasdruk en vir jou wys ek beplan 'n mooi toekoms vir jou. Ek wil hê jy moet my toelaat om my liefde vir jou te wys. Praat met my, ek is by jou. Jou hemelse Vader. Liewe gemeente, mag hierdie woorde wees wat jy vanoggend besef, die Here sit hier by jou. Die Here stap die pad saam met jou en los jou nie alleen nie. Mag ons vanoggend terugdink, selfs ook aan die herinnering wat ons beleef het, toe Chantal en Loumy en Danrey gedoop is. Mag ons aan daardie herinnering terugdink ook aan die gedagte dat toe ons gedoop is, het God daardie selfde belofte aan ons gemaak. Mag ons vashou aan Jesus Christus, wat vir ons elkeen die Heilige Gees gegee het,
dat ons elkeen deel het in wie Jesus is. Mag ons geloof gaan uitleef na 'n wêreld wat donker is. Ja, mag ons die lig wees in hierdie wêreld. Amen.